Die 20 kokkedore is nie net uithaler kokke nie. Hulle is ook baie interessante mense. Het aan Lesie is baie skerp, toe piet sy my. Ek sit elke dag een lipstifie aan wat ek dink by my kop toe kan pas. Ek hou daarvan om vir my systeme te kry en volgens daai systeme te werk. Gaan my sien wie wen môre. Stoute melk, ja. Kokkedoor, donderdag aande om 8:00 op Kyk.